Mark Twain het gesê die twee belangrikste dae in 'n mens se lewe is die dag wat jy gebore word en die dag wat jy uitvind hoekom. Het jy ooit gewonder wat jy op hierdie planeet maak? Wat is jy hier gesit om te doen? Hoekom jy is in hierdie tyd, in hierdie liggaam waarmee jy rondloop? Wat is jou doel? Elke mens het 'n doel, 'n purpose, 'n why. Daarvan is ek oortuig. Daardie baie spesifieke rol wat jy het om te speel, wat niemand so goed soos jy kan doen nie. Dis al binne in jou, sonder enige twyfel. Jy moet dit net ontdek. In my werk ontmoet ek baie nuwe mense. Elke nou en dan kry ek paai met individue wat net uitstaan. Jy weet waarna ek verwys. Party mense is net anders. Daar's 'n diepte aan hulle wat jy nie gereeld teekom nie. Mense met impak, wat 'n indruk op jou los. Een van die fundamentele redes hoekom hulle anders is omdat hulle uitgevind het wat hulle op hierdie aarde geplaas is om te doen. En hulle doen dit. Wat hulle reg kry is om doelbewus te lewe. Elke aksie is gekoppel aan 'n groter prentjie. Elkeen van ons is gewaarborg ook dat ons moeilikheid en terugslag in hierdie lewe sal beleef, ongelukkig. Niemand is daarvan gevrywaar nie. Wat jou motiveer om deur hierdie moeilike tye te beweeg, is baie keer die verskil tussen mense wat dit deurmaak of die wat in 'n toestand van slagofferwees verval en nooit bo hulle uitdagings uitstyg nie. Breedweg kan motivering op twee plekke lê. Dit kan intern of ekstern wees. Eksterne motivering het te doen met hoe jy verander lyk. Die motivering lê daarin om roem, rykdom en of skoonheid na te jaag. Hierdie kan baie sterk bronne van motivering wees. En tot 'n mate is dit in die meeste van ons aanwesig. Wat daar wel gevind word, is dat mense wat uitsluitlik deur eksterne doelwitte gemotiveer word, meer geneig is om aan kondisies soos angs en depressie te ly. Dit is 'n baie sterk bron van motivering, maar dit het nie altyd die gewenste uitkoms nie. Interne motivering lyk anders. Dit is minder sigbaar, maar meer volhoubaar en is meer geneig om ander mense te baat. Mense met 'n baie sterk gevoel van interne motivering word gedryf deur die kwaliteit van hul persoonlike verhoudings, hul bydra tot die gemeenskap in geheel, asook hul eie persoonlike ontwikkeling. Hulle wil die beste word wat hulle kan. Hierdie mense voel dat hulle lewe sinvol is wanneer hulle die meeste van hul tyd aan hierdie doelwitte spandeer. Dit is verder belangrik om te besef dat enige beroep, jou werk, aan hierdie persoonlike why of purpose gekoppel kan word. Dit gaan nie soveel oor wat jy doen nie, maar eerder hoekom jy dit doen. Ongeag of jy 'n atleet, 'n opvoeder, huisvrou of jy leier van 'n nasie is. Die mense met die meeste impak en volhoubare motivering is die wat presies weet hoekom hulle doen wat hulle doen. 'n Baie goeie voorbeeld hiervan is iemand soos Gary Player. Beste golfspeler wat ons land al ooit opgelewer het. As 'n jong seun was hy daarvan oortuig dat hy die beste golfspeler in die wêreld sou word. Alles wat hy gedoen het was daarop gemik om beter te word elke dag. Dit dui spesifiek op 'n baie sterk dryf tot persoonlike ontwikkeling. Hy was toe ook gevolglik uiters suksesvol. Net Tiger Woods en Jack Nicklaus het meer majors as hy gewen. Later in sy lewe het sy motivering egter verander. Omdat hy deur sy golfloopbaan baie ryk en beroemd geword het, het hy besluit dat hy hierdie invloed moet gebruik tot die voordeel van ander. Sy bydrae tot liefdadigheid in ons land is alom bekend. Dit dui natuurlik op die interne motivering van bydrae tot die gemeenskap. Maar hoe bepaal ek die doel waarvoor ek hier is? My eie persoonlike why. Wel, die eerste stap is om tyd te neem en energie te spandeer om jouself beter te leer ken. Vra jouself af, waaroor is ek passievol? Wat maak my opgewonde? Waarmee is ek goed en hou ek van om te doen? Ook, wat sal ek eerder kies om nie te doen nie, as ek 'n kans gehad het? Wanneer voel ek op my beste? Waarom spandeer ek my tyd wanneer dinge vir my die meeste sin maak? Wie is ek wanneer ek op my beste is? Dis 'n proses. Party mense vat dit langer as vir ander, maar die gevolg is beslis die moeite werd. In ons ervaring is die kortste pad om met 'n coach te gesels, om jou te help om jou persoonlike why te ontdek. Ons sal jou baie graag wil help daarmee. As jy meer wil weet oor wat ons doen, of wil uitvind wat jou doel is, gesels met ons op Facebook, of los 'n boodskap op hierdie bladsy. Ons het ook 'n assessering wat jy kan voltooi om te sien hoe ver jy op hierdie pad van selfontdekking gevorder het. Die link daarna is ook hier ingesluit.